Goeiedag, ek is Johan Jansen van Vuren en dit is vandag vir my groot voorreg om elkeen van julle te verwelkom by die Federasie van Afrikaanse Kultuurverenigings. Die FAK se toekomsgerigte kultuurtuiste wat die Afrikaanse taal, kultuur en geskiedenis met trots bevorder. En hierso is daar 'n reeks projekte wat ons aanpak om daai drie velde te bevorder. Ons wil jou graag meer vertel van ons organisasie sodat jy weet wat die FAK doen en ons is seker daarvan dat jy as voortrekker ook so hardloop vir Afrikaans en die taal en die kultuur en alles wat daarmee saamgaan het soos dit ons by die FAK het. Die FAK se voorsitter is professor Dani Goosen, 'n man wat 'n baie bekende filosoof is en wat regtig voor agter die stuur van die FAK sit. Maar sy regterhand is Dr. Dani Langner, ook die hoofleier van die voortrekkers en hy is besturende direkteur van die FAK. Natuurlik is daar 'n hele span wat betrokke is by die FAK en wat werk om hierdie organisasie vorentoe te vat sodat daar steeds 'n toekoms is vir Afrikanerskap. Ons gaan 'n bietjie meer vertel, so ons hoop ons kan vir genoeg inligting gee. Bly net waar jy is. Hallo, my naam is Christoph van Wyk en ek werk by die FAK. Ons is tans in die FAK se liedjietuin hier in die skaduwee van die Voortrekker Monument en dit is my geweldige voorreg om vir die FAK te kan werk. Een van die oudste Afrikaanse kultuurorganisasies in Suid-Afrika, is in 1929 reeds gestig en vandag nog vol stoom aan die gang. Die FAK het 3 woorde wat ons tans mee werk, wat 3 afdelings eintlik verteenwoordig van die FAK. Dis tuiste, trots en toekoms. My afdeling gaan meer oor die toekoms. Ons kyk vorentoe en ons kyk oor hoe die taal en die kultuur gaan oorleef in die toekoms. Ons taal is Afrikaans en ons is baie lief vir Afrikaans en ons wil graag hê dat geslagte in die toekoms ook Afrikaans moet kan praat. So ons kyk 'n bietjie vorentoe oor hoe die taal gaan oorleef, wat ons kan doen, ons het 'n klomp projekte, maar ons kyk ook na die kultuur. Taal is die draer van kultuur. Wat is dit kultuur? Die Afrikaanse kultuur, maar ook die Afrikaner kultuur. En wat dit alles behels. So ons is baie opgewonde daaroor. Dit is 'n baie lekker werk om te hê, vorentoe te kyk heeltyd en positief te wees oor die toekoms. Op die FAK se embleem wat hier in ons kantoor hang, is daar 2 woorde: handhaaf en bou. Dis handhaaf die taal en kultuur beteken ons kyk na Afrikaans, ons kyk na Afrikaanse kultuur, Afrikaner kultuur, waar dit vandag is, ons hou dit in stand, maar ons bou ook. Ons bou brûe na ander gemeenskappe toe en ons bou 'n brug na die toekoms toe vir ons jonger generasies wat nog kom. So handhaaf en bou en dan tuiste, trots, toekoms. Hallo julle, ek is Christina Nel, ek werk by die FAK, ek is publikasieredakteur en 'n groot deel van dit wat ek ook doen is om deel te wees van die geskiedenisprojekte van ons organisasie. Hoekom ek dink ons organisasie ook baie goed saam met die kernwaardes van die voortrekkers, Afrikanerskap, burgerskap en Christendom, is omdat ons Afrikanerskap bevorder. Dis waarvoor ons daar is. Ons is trotse burgers, ons probeer so ver as moontlik dinge vir ons mense doen, vir hulle vertel van ons geskiedenis, van ons lewenswaardes wat ons gehad het vroeër. En natuurlik moet ons nie die Christendom weggooi nie. Ons is Christene. Ons leef daarvolgens, ons leef dit uit, ons dra dit uit. Ons bevorder Afrikanerskap deur regtig te probeer om ons Afrikaner mense se geskiedenis van Tuka tot nou te kan oordra. Ons is trotse burgers, ons kyk nie neer op ons nuwe landsvlag, dit wat ons nou gebruik, ons nuwe volkslied nie, net soos wat die voortrekkers ook nie daarop neerkyk nie en dit gebruik in hulle seremonies. Ons probeer al die waardes wat in Christendom was van ons voorouers af, tot vandag toe, nog steeds by ons lede tuisbring, by ons kinders tuisbring, by ons skole, by almal waar ons betrokke is. Nou, Afrikaners in Suid-Afrika het 'n bietjie van 'n moeilike tyd gehad en ek is eintlik trots daarop om te kan sê ek is 'n Afrikaner. Ek dink Afrikaners is 'n unieke gemeenskap binne die groter Suid-Afrikaanse konteks. Ons is 'n gemeenskap met baie ander gemeenskappe rondom ons en ek dink dis glad nie 'n probleem dat daar 'n organisasie is wat spesifiek kyk na Afrikaners en hulle kultuur en hulle taal en hoe om dit te beskerm nie. Afrikanerskap is iets wat jy vir jouself toeëien. Ek dink nie dis iets wat iemand vir jou kan beskryf in 'n spesifieke definisie nie. En dit is net lekker om Afrikaner te kan wees, maar nog steeds te kan vry wees. Om jou eie taal te kan geniet, jou eie kultuur. En ons het 'n ongelooflike ryk en 'n trotse geskiedenis. Van die eerste
Europeërs dalk miskien nie aangekom het, maar selfs verder is dit ook van Europa, maar ons is nou hier in Afrika al hoe lank en dit is vir ons baie lekker om hier te kan wees en dit is baie lekker vir ons om Afrikaners hier te kan wees, maar ook Suid-Afrikaners. Ons kan beide van dit wees en dit trots wees en voluit uitleef. So FHK is 'n organisasie, ja, 'n kultuurorganisasie vir Afrikaners, maar ons staan nie terug van enige ander identiteit nie en ons is nie ongebonde met die res van Suid-Afrika nie. Die FHK as kultuurorganisasie sien homself as 'n organisasie wat 'n verantwoordelikheid het ook teen ander kultuurorganisasies. In Suid-Afrika is daar geweldig baie kultuurorganisasies en sommige organisasies het nie 'n nasionale voetspoor nie, maar doen 'n merkwaardige werk in hulle plaaslike gemeenskappe. En as FHK ondersteun ons graag daardie gemeenskappe. Ons doen dit op verskeie maniere, soos byvoorbeeld die netwerk, ons benut ons wye netwerk reg oor Suid-Afrika om daai organisasies erkenning te gee, om hulle blootstelling te gee. Ons gebruik ons FHK webtuiste om hulle kalenders op te laai en so ook die res van Suid-Afrika in te lig omtrent wat ander kultuurorganisasies doen. En as jy as individu iewers op 'n platlandse dorpie byvoorbeeld betrokke wil raak by jou kultuur, sal ons jou graag aanmoedig om nie noodwendig by die FHK betrokke te raak wat in Pretoria kantoor het nie, maar eerder by jou plaaslike dameskringtak, jou plaaslike rapportryierstak of dalk selfs 'n plaaslike kultuurorganisasie wat nie 'n nasionale voetspoor het nie, in te skakel. 'n Ander verantwoordelikheid wat ons het is om konferensies te reël, om projekte te reël en ander kultuurorganisasies te betrek by dit wat ons doen. Meeste van die funksies wat ons aanbied is gratis en ons nooi graag ander kultuurorganisasies om betrokke te raak by ons projekte, om aan te sluit by ons opleidingsgeleenthede en op die manier probeer ons ook om Suid-Afrika en Afrikaners te bemagtig deur ander kultuurorganisasies wat ons dan toegang gee tot ons netwerk en tot ons projekte wat ons aanpak. Perfek. Goeiedag, ek is Jane Du Plessis en ek is 'n diensagent by die FHK en kom ek vertel jou vandag 'n bietjie meer hoe om 'n vriend te word by die FHK en ons te ondersteun om aan ons projekte moontlik te maak. Ons is 'n kultuurtuiste organisasie by die FHK en daarom is dit vir ons gemaklik om eerder van ons vriende te praat. Ander organisasies praat van lede. Ons is 'n hele familie. Ons is vriende. Ons kuier saam en ons pak saam projekte aan om alles moontlik te maak om Afrikaans en geskiedenis te bevorder. Jane, hoe kan ek betrokke raak by die FHK? Om 'n vriend te word by die FHK is baie maklik en eintlik sit ons ook nie aan omdat ons net iets uit wil ontvang nie. Dit gaan daaroor om Afrikaans en geskiedenis te bevorder. Om vriende word van die FHK, gaan na ons webtuiste toe. Jy klik op 1 minuut aansluiting en een van ons diensagente gaan jou kontak. Sou jy meer van die FHK wou geweet het, besoek gerus ons webblad. Dit is www.fhk.org.za. Geef ons 'n lui by 012 301 1777 of gooi vir ons e-pos by fhk@fhk.org.za. Ons sien uit om van jou te hoor. Jy kan ook saam met ons kom kuier op ons sosiale media platforms. Ons is op Facebook by FHK01, by Instagram @die.fhk of jy kan ons volg op YouTube en saam kom tweet op Twitter. Ons kan nie wag om saam met jou te kuier nie. Sterkte met julle voortrekkerloopbaan en onthou, as jy in Pretoria is, kom kuier by die FHK.